Dankie, Jacques. Weet julle wat's amazing is dat God kom na ons gewone mense toe. En as ek sê gewone mense is, julle kan vereenselwig met ons. Ons is nie, ek wil nie sê hypopelai nie. Ons is regtig gewone mense. En ek weet daar is nog mense daar buite. En elke een van julle, God roep jou vandag. Hy roep jou om 'n soldaat te wees in die koninkryk van God. Baie mense vra vir my, hoekom dra jy hierdie jagbaadjie? Ek is 'n jagter vir Jesus. Ek jag siele vir Jesus Christus. Ek kan niks doen nie, maar met Jesus aan my sy kan ons baie verrig. Nou ek wil vanoggend julle kom help en julle te lei om die grondgebied te verklaar, om die tafel voor te berei vir dit wat ons gaan doen en voor ons gaan bid vir genesings. Nou ek wil vir jou kom sê vanoggend, daar's barriers tot genesing. Daar's sekere goed wat in jou pad kan staan dat jy genees word. En ons is nie hier om aan die vyand krediet te gee nie. Jesus het klaar alles aan die kruis van Golgotha gedoen. Maar dit is 'n realiteit. Ek wil vanoggend kom en ek wil vir jou lees in Jesaja 5 vers 13. Daar staan: Daarom gaan my volk in ballingskap weens 'n gebrek aan kennis. Hoor mooi, hulle gaan in ballingskap. Ons lees in Hosea 4 vers 6, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Een van die heel eerste barriers wat daar is onkunde in die woord van God. Jy al die vers gelees in Jesaja 53 vers 4 en 5 waar daar staan dat Jesus het alles aan die kruis gedra en dat deur sy wonde is daar vir jou genesing. Nie sal nog nie, of in 1 Petrus 2 vers 24. Daar is vir jou genesing. Jesus het dit alles klaar aan die kruis gedoen, maar deur jou onkunde, omdat jy nie die woord van God ken nie, glo jy dit nie. En die ander vraag natuurlik is, jy kan die woord van God lees, maar glo jy dit? Want daar staan in Markus 9 vers 23, soos wat jy glo, so sal dit wees. Dis een ding om dit te hoor, maar is 'n ander ding om dit te glo. So een van die heel eerste barriers is onkunde. Nou ek wil hê julle gaan hardop saam met my bely vanoggend en julle gaan agter my aanbid. Ons gaan hierdie onkunde afbreek, ons gaan dit afsny in die naam van Jesus Christus. So terwyl julle so sit, gaan julle agter my aanbid. Sê, Here Jesus, ons kom bely hierdie onkunde as 'n sonde. Jesus, ons is jammer dat ons te min tyd aan die woord spandeer. Here Jesus, ek release myself nou in die naam van Jesus Christus van hierdie onkunde. En ek kom soek U nou met my hele hart. Ek staan op die woord van God van Jesaja 53 vers 4 en 5. Wat sê, deur U wonde is ek nou genees. In Jesus naam. Amen. Die tweede ding wat in jou pad kan staan van genesing is ongeloof. Nou ons lees in die woord van God in Hebreërs 3 vers 12. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en 'n ongelowige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Die woord sê sommer dit is 'n bose hart wat ongelowig is. En daar is geeste van ongeloof. Ek wil hê jy moet agter my aanbid vanoggend en sê, Jesus, ek kom bely hierdie sonde van ongeloof. Ek renounce hierdie gees van ongeloof. Ek breek met dit. Ek kanselleer dit in my lewe in die naam van Jesus Christus nou. Die derde ding wat in jou pad kan staan is onbelyde sondes. Ons lees in Spreuke 28 vers 13, hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie. Maar hy wat bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. So dit beteken, dit wat in die donker is, moet jy voor God bely. En jy moet dit ook laat staan. Jy moet stop om dit te doen. Jy het 'n keuse om te maak. So ek wil hê terwyl jy net so sit, elkeen van ons weet wat jy verkeerd doen. Daar's onbelyde sondes in jou lewe wat in die pad kan staan van jou genesing. En terwyl jy so sit, ons gee so 30 sekondes tyd. Bely net voor God. Bely net daai onbelyde sondes. Ons lees in die woord van God in 1 Johannes 1 vers 9, wanneer ons ons sondes bely, God is getrou en regverdig, en hy reinig ons van al ons ongeregtighede en vergewe ons ons sondes. Maar jy moet die vrymoedigheid hê, bietjie man up en voor God te kom en te sê, Jesus, ek het dit en dit en dit en dit gedoen, en Jesus is ons hoëpriester wat vir ons intree. Die volgende ding wat 'n barrier is onvergifnis. En weet julle, ek dink 99% van die mense wat na my toe kom en wat ek voor bid, het sy dit of oor die telefoon is of in persoon, sit met onvergifnis. En as jy hulle vra en as dit nee, ek het almal vergewe. Tot die Heilige Gees hulle begin wys, dan noem hulle 20, 30 mense op, tot van hulle van graad 1 af wat hulle nog nie vergewe het nie. Die woord sê vir ons in Markus 11 vers 25, vers 24 staan die volgende: en wat julle ook al vir God vra, glo asof jy dit reeds ontvang het, het sal vir jou so wees. En dan vers 25 sê die volgende: maar vergewe eers almal, sodat God julle ook kan vergewe. So dit beteken, as jy nog met onvergifnis en resentment en bitterheid en anger en haat en violence in jou hart sit teenoor 'n persoon, gaan jy nie genees word nie. Dis 'n barrier. Onvergifnis is 'n baie groot ding. En ek wil hê jy moet agter my aanbid. Sê Jesus, ek kom bely al my sondes voor U. Al my wetende sondes, my onwetende sondes en sondes wat ek al van vergeet het. Jesus, ek is jammer. Ek ontvang nou U vergifnis. Ek vergewe ook nou myself en ek spreek myself vry in die naam van Jesus Christus. Ek vergewe nou elke persoon wat my seer gemaak het. En net in jou hart, of saggies daar, noem net hulle name. Sê net, ek vergewe, en dan noem jy hulle name. Sê Jesus, ek kies om hulle te vergewe. En ek spreek hulle vry in die naam van Jesus Christus. Ek renounce die gees van onvergifnis en bitterheid en resentment en violence en anger en haat nou in Jesus naam. Die volgende ding wat in jou pad kan staan is enige involvement of in jou bloedlyn van die okkulte. Nou, die okkulte is fortune telling, palm reading, enigiets wat te doen het met New Age, superstition, hierdie sterrekunde wat hulle lees, wat voorspel. En die skrif sê vir ons in Eksodus 23 vers 24, jy mag jou voor hulle gode nie neerbuig nie en hulle nie dien nie. Ook mag jy nie doen na hulle werke nie, maar jy moet hulle heeltemal afbreek en hulle klippilare kort en klein slaan. En julle moet die Here julle God dien, dan sal hy jou brood en jou water seën en hy sal siektes uit jou midde verwyder. So eintlik wat jy doen wanneer jy hierdie okkultiese goed doen, en baie keer is dit in onkunde of is onskuldig, dan verafgod jy eintlik 'n ander god. Dis idolatry. So ek wil hê jy moet agter my aanbid, sê Jesus, ek kom bely net hierdie sonde van afgodsdiens. Here Jesus, as ek enigsins in my bloedlyn of myself betrokke was in die okkulte, vergewe my asseblief in Jesus naam nou. Ek renounce enige gees van die okkulte in die naam van Jesus Christus nou. En ek kanselleer elke legal right wat dit in my lewe het. Natuurlik dan 'n ander barrier wat in die pad kan staan van jou genesing en dit het ingesluip oor die jare heen. Daar's verskillende aspekte van dit. Is natuurlik vrymesselary, Freemasonry. Baie mense dink is onskuldig en dit het te doen met false religions. Dis wat dit is. Dis 'n valse religion. Jy lees in Eksodus 23 vers 32. Jy mag met hulle gode geen verbond maak nie. So ek wil hê jy moet agter my aanbid, sê Jesus, ek kom bely hierdie sonde en hierdie verbonde met false religions. Ek staan ook in vanoggend vir my voorvaders in Jesus naam. Ek renounce the spirit of Freemasonry. Ek kanselleer dit in my bloedlyn en ek sny dit nou af in die naam van Jesus Christus. Ek release myself nou van dit in Jesus naam. Amen. Die volgende ding wat 'n rol kan speel, mens sien baie keer in mense, is 'n vloek wat in die bloedlyn kan kom en of wat oor mense gespreek of gedoen is. So baie keer wat sal gebeur is, in die familie gaan mense dalk, sê my byvoorbeeld, vroeg dood. Mense sukkel, vrouens sukkel om swanger te raak. Iemand is miskien accident prone. So hy kry heeltyd seer, die een ding na die ander ding en dit gebeur heeltyd goed met hom. En natuurlik ook met die finansies kan daar goed verkeerd gaan. Dis of mense net nie kan vrybreek van sekere goed nie. Nou, dit is 'n vloek. Nou die skrif sê vir ons, die woord van God in Galasiërs 3 vers 13, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat in 'n hout hang. So Jesus het die vloek geword vir elke een van ons aan die kruis. So kom ons bid saam, kom ons kry hierdie barrier uit die pad uit. Sê Jesus, dankie dat U die vloek geword het aan die kruis van Golgotha, sodat elke vloek wat in my bloedlyn is, of wat in my lewe aktief is, nou gebreek is in Jesus naam. Ek renounce nou elke vloek in my lewe en ek release myself in die naam van Jesus Christus van enige vloeke wat oor my gespreek of oor my gedoen is in Jesus naam. Dan natuurlik 'n ander ding wat 'n rol speel, en ek gaan vir julle die volgende skrif lees in Lukas 4 vers 40. En toe die son ondergaan, het hulle almal hulle siekes, mense met allerlei kwale na hom toe gebring, na Jesus toe gebring. En hy het een vir een van hulle die hande opgelê en hulle gesond gemaak. En duiwels het ook uit baie uitgegaan en geskreeu en gesê, U is die Christus, die Seun van God. En hy het hulle bestraf en nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle geweet het dat hy die Christus is. So baie keer is hierdie barriers van demoniese magte, waarvan iemand ergens 'n deur oopgemaak het. So ek wil net hê, terwyl julle so sit, maak net julle oë toe. Sê net, Here Jesus, ek kom renounce elke demoniese mag wat aktief is in my liggaam en in my lewe nou. Ek renounce elke demoniese mag met die identiteit en die assignment om te steel, om te slag en te verwoes in my lewe. Ek kanselleer elke legal right met die strong man in Jesus naam. Jesus, U het elke strong man klaar aan die kruis van Golgotha oorwin. En ek kanselleer nou elke legal right met elke demoniese mag in Jesus naam. Nou wil ek jy sit net so, maak net julle oë toe. Word net stil voor God. Dankie Jesus. Dankie Heilige Gees. Dankie Jesus net vir dit wat U vandag doen. Dankie Jesus dat elke struikelblok uit die pad uitgevat is. In Jesus naam. Dankie Jesus, Heilige Gees, vir U liefde en U genade. Ons eer en ons loof U vir dit wat U vir ons doen nou. In Jesus se almagtige naam. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Nou soos wat julle so sit, gaan ek laat die Heilige Gees my lei en my wys in die Gees. En hy gaan mense identifiseer wat ek voor gaan bid. In Jesus naam. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Heilige Gees. Dankie Jesus. Sit maar net so terwyl ek vir mense bid. Wil ek net hê, nou moet 'n atmosfeer wees van geloof. Die skrif sê, waar twee of meer by mekaar is, is U in ons midde. Jesus is in ons midde. En wat ons ook al vra, jy kan net in jou hart bid wanneer ek vir iemand bid. Dankie Jesus. Dankie Heilige Gees. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dis die krag van God wat op jou kom, Sonja. In Jesus naam. Ek sien net in die Gees, hy gee 'n blom. Gee my net jou hand, receive het net in Jesus naam. Jesus gee vir jou 'n blom, né? Dankie Jesus. Ek release dit net oor jou. In Jesus naam. Dankie Jesus. Dankie Heilige Gees. Wie sit met 'n hart? Iemand met 'n hart. Kom hier goed. Kom. Tarabatamana mana masondo. Ketarabatatuma. Jesus weet alles. As die krag van God wat op jou hart kom in die naam van Jesus. En ek trek net daai dolk wat ek in jou hart sien in Jesus naam. Ek trek hom uit. Dankie Jesus. Katarabatambarabadabasando mosimbalabashande simbe kintalana makitende tabababatitoro. Dankie Jesus, receive net in die naam van Jesus. Kom ons skep 'n atmosfeer van geloof. Dankie Jesus. As die krag van God het tannie seer hierso. Het dit tannie ingekom het, toe sien ek dit net al staan net so, receive net. Dis die krag van God wat op tannie kom. Dis die krag van God wat op tannie kom. Be healed. That's the power of God. Dis die krag van God. Dankie Jesus wat in die heup ingaan en op die linkerblad, op die skouer agter. In Jesus naam. Be healed. Be healed. Nou, trek reg in die naam van Jesus Christus. Receive net. Waar gaan dit? Het gaan uit. Dankie Jesus, so gaan het. Het gaan uit. Be healed, be healed. Beveel die heup, be healed in Jesus name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Lae rug, L3. Iemand met 'n lae rug? Staan net so, dis die krag van God wat in L3 in jou lae rug ingaan. Be healed, nou. Be healed. Be healed. Ek beveel daai wervel by L3. Be healed nou in die naam van Jesus Christus. En ook die kussentjies tussenin. Dis die krag van God op jou rug nou. Dis die krag van God op jou rug. Dis die krag van God op jou rug. Daar gaan dit, daar gaan dit, daar gaan dit. Be healed, be healed, be healed, be healed, be healed. Dankie Jesus, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie Jesus. Receive is die krag van God op jou hand, Leon. Op hierdie hand van jou, hou jou hand net so. Is die krag van God op jou hand. Be healed. Be healed. Ek praat met hierdie regterhand. Be healed, be healed. Trek reg in die naam van Jesus. Nou, trek reg, trek reg. Be healed. Be healed, volkome, volkome in die naam van Jesus. Dan gaan het out, all of it. Receive. In Jesus name, dankie Jesus. Dankie Jesus. Voel bietjie, wik gou bietjie, voel bietjie jou rug. Dankie Jesus. Wat voel jy? Is dit beter? Okay. So dis meer jou heup, né? Okay. Dis die krag van God op jou regterheup. Dis die krag van God op jou regterheup. Be healed. Beveel al twee bene ewe lank in die naam van Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Receive, receive, be healed. Ek beveel die regterheup in die naam van Jesus, be healed, volkome be healed. Dan gaan het, be healed in Jesus name. Dankie Jesus. Is dit Madeleine? Wat is jou naam weer? Ag, Melinda. Staan net daar. Het Melinda, dis die krag van God wat op jou kom. Dis die krag van God wat op jou kom, Melinda. Dankie Jesus. Come out. All of it in the name of Jesus. Yes, that's the power of God going through you. That's the power of God delivering you. Out. All of it. All of it. In Jesus' name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Be healed. Be healed. Be healed. Dankie Jesus. Out, out, all of it. Leave in the name of Jesus. Be free, be free. Be free in Jesus' name. Amanda, gee my gou jou hand. Sit net jou hand. Be free in Jesus' name. All of it, leave, leave, leave. Be healed, be whole. Come out, come out, come out, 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 out. All of it. In the name of Jesus, be free. Be free. Laat dit gaan. Laat dit net gaan. Hoe is dit uit? Out, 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 out. Be free, be free, be free, be free. All of it. In the name of Jesus. Be free in Jesus' name. Be free. Dankie Jesus. Wie sukkel met 'n linker enkel of 'n voet? Is daar iemand wat 'n linker enkel? Skala, dis jy. Kom hier, moenie stil sit nie. Maar ek gaan sommer daar kom. Yes, ek sien dit net in die gees. Kom, receive. Receive, sê nou receive. In Jesus' name, dis die krag van God wat op jou kom, op jou linker enkel. Op jou linker enkel. Dankie Jesus. Be healed. Dis die krag van God op jou linker enkel. Be healed nou in die naam van Jesus. That's the power of God. Dis die krag van God. Be healed in Jesus' name. Dankie Jesus, staan net so. Staan net so, staan net so, staan net so, staan net so. Dankie Jesus. Maag, in die maag, lewer, ek sien ingewande. Is daar iemand wat sukkel met sy maag? Ja. Iemand nog? Is daar nog iemand? Ok. Right, kom net. Kom net uit. Kom net uit, kom net uit. Kom ons staan net sommer net so in 'n ry. Staan net so. Staan net so. Is die krag van God op jou, Melinda? Is die krag van God op jou? Maak dit toe jou oë, receive, receive. Heilige Gees baptize jou met die vuur. Dis die vuur van God. Fire all over in the name of Jesus. That's fire in the name of Jesus all over you. That's the fire of Jesus Christ from the top of your head to the soles of your feet. Is die krag van God op jou, Tinus? Is die krag van God op jou? Is die krag van God op jou maag? Be healed in Jesus' name. Receive, be healed in Jesus' name. Nou, maag, ingewande, ek praat met jou, dan gaan dit, gaan dit, gaan dit, be healed. Volkome nou in die naam van Jesus Christus. Dankie Jesus, dankie Jesus, dankie Jesus. Be free in Jesus' name. Dankie Jesus. free. Be healed in Jesus' name. Be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. Is die krag van God wat deur jou beweeg? Is die krag van God wat deur jou beweeg? Is Inge, be healed. Kolon, in die naam van Jesus Christus, ek praat met jou, maak soos ek sê, be healed in Jesus' name now. Dankie Jesus. Is die krag van God op jou? Dat in jou maag ingaan? Be healed. Fire in Jesus' name. Fire, be healed in Jesus' name. Now, darkness come out of the stomach in Jesus' name. Dis die krag van God wat jou vrymaak. Be healed in Jesus' name. Now, out, out, come out. Daar's 'n emmer. Out, come out. Dis okay, dit kom uit. Dit kom uit. Dis okay. Kry gou vir my emmer, iemand. Gee my sommer 'n glas. Gee my 'n glas. Of gee my daai, wat is in daai rooi ding? Out, all of it, come out. In Jesus' name, come out. Darkness, in the name of Jesus. Hier is 'n tempel van die Heilige Gees. Out, come out, all of it, out. Kom uit, kom uit, kom uit, kom uit, kom uit die maag uit in die naam van Jesus. Kom uit, uit. Sit net so, dit kom uit. Lê net so, lê net so, lê net so, dit kom uit. Dit kom uit, dit kom uit, dit kom uit. Lê net op jou sy, lê net op jou sy. Out. Amanda, waar is jy? Gee my net jou hand, sit dit net op haar maag. Come out. Out, all of it. Out. Come out. Out sickness. Come out, all of it in the name of Jesus. Sit net dalk sy kop neer, sit. Kom uit, kom uit, alles, daar sal niks oorbly nie. Out in the name of Jesus. Fire on the stomach now. Dankie Jesus. Dankie Heilige Gees. Dis die krag van God wat op jou maag kom. Be healed. Lê net so, lê net so. Dit kom uit, dit kom uit, dit sal alles uitkom nou. Moenie haastig wees om op te staan nie. Be free in Jesus' name. Is die krag van God op jou ingewande? Is die krag van God op jou ingewande? Maak dit jou oor, receive. Is die krag van God op jou ingewande? Be healed. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Hoe gaan dit? Dankie Jesus. Is die krag van God op jou, Lisel? Is die krag van God op jou, Lisel? Is die krag van God wat in jou maag, jou ingewande? Dankie Jesus. Is die krag van God wat jou vrymaak, Lisel? In Jesus naam. Be free. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Is die krag van God wat op jou longe kom nou, Lisel? Is die krag van God wat jou longe genees? Be free in Jesus' name. Is die krag van God wat deur jou longe beweeg? All darkness come out in Jesus' name. Out, all of it. Come out, come out, come out, come out. You've been exposed. Come out, come out. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. That's the fire of God on your lungs. Be delivered. Dis die krag van God wat jou deliver nou. Be free in Jesus' mighty name. Come out of the lungs, all of it. Come out by fire of the Holy Spirit in Jesus' name. Come out, come out, come out. Dan gaan dit gaan uit. Het gaan uit, laat dit gaan. Laat dit gaan, laat dit net gaan. Come out of the lungs, all of it is besig om uit te gaan. Dankie Jesus. Iemand wat sukkel met lewer. Is daar iemand wat sukkel met Hugo, jy is nog onder die anointing, jy is te haastig. Is daar iemand wat sukkel met sy lewer? Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie. Inge, dis die krag van God op jou. Dis die krag van God wat jou genees. Dankie Jesus. Sê my man. Sê. Kan ek vir jou bid? Yes, welkom. Sê. Dis die krag van God wat op jou kom. In Jesus naam. Sit vir my jou hand net daar. Dankie Jesus. Dis die krag van God wat op jou kom. Dankie Jesus. Dis die krag van God wat deur jou beweeg. Be healed in Jesus' mighty name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Ek sê, is fyn. Is fyn. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Wie is daar wat sukkel met hulle longe? Ek sien longe. Kom. Is die krag van God op jou, Hugo, wat in jou longe ingaan, be free. Lisel, bly net so lê, is nog onder die anointing, moenie haastig wees nie. Out, come out, in Jesus' name. Daar gaan het, dit gaan uit, het gaan uit, het gaan uit. Be free in Jesus' name. Out, in the name of Jesus. Come out by fire. Out. Come out. Come out. Out. That's the power of God delivering you. Dis die krag van God, dis die krag van God. Be free. Be free. Lungs, I command you to be healed in Jesus' name. Nou. Come out. All darkness, come out by fire. In Jesus' name. Come out. Come out, come out, come out. Hierdie gebreekte rib, be healed. Nou, dan gaan hy. Trek reg, kom in alignment. Be healed, be healed, be healed, be healed. In Jesus' name. Dankie Jesus. Kom Marika. Kom, is die krag van God op jou, Marika. Is die krag van God op jou. Is die krag van God op jou bene. Is die krag van God op jou bene. Dankie Jesus. Receive net, moenie nou bid nie. Is die krag van God op jou, Marika. Ek hoor die Heilige Gees sê vir my, my dogter, ek roep jou om in my koninkryk diens te doen. Receive, be free. Receive, receive, receive. Ontvang, ontvang, ontvang. In Jesus naam. Dis die krag van God wat jou vrymaak. Be healed in Jesus' name. Be healed. Be healed in Jesus name. Spiere en spasmas en die spasmas release nou in Jesus name. Receive, be free, be whole in Jesus name. Dankie Jesus. Is die krag van God op jou long? Kan jy chappies of iets? Wat het jy in jou mond? Ja, net nou val jy om en dan verstik jy. Kan ons dit uithaal asseblief? Is die krag van God op jou longe? Is die krag? Be free in Jesus name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Ja, tuurlik. Kom. Wat is dit met jou maag? Longe. Okay. Glo jy dat Jesus kan dit doen? Wat is jou ma se naam? Mariet. O, ek het gister met haar gepraat. Okay. Ons sou nog bid. Nou. Alright, receive net. Dis die krag van God op jou en wat deur jou na jou ma toe gaan, na Mariet, in Jesus naam. Be free, Mariet. Dis die krag van God wat op jou longe kom in die naam van Jesus Christus. Be free in Jesus name. In Jesus name. Be healed. Longe, ek praat met jou in die naam van Jesus Christus. Be healed nou. Dis die krag van God op haar longe. Staan net so, dis die krag van God op haar longe. Dis die krag van God op haar longe. Be healed and be whole in Jesus name. Be free. Darkness. Dan gaan dit. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Kom. Alright. Kom ons vertrou saam. Ons vertrou saam. OK. Maak toe jou oë. Wat is jou naam? Angie. Dis die krag van God wat op jou kom, Angie. Be free in Jesus name. Be free. Be free in the name of Jesus. Dis die krag van God wat jou deliver in Jesus naam. Be free in the name of Jesus. Dankie Jesus. Batarabasondoromosande mishindabashinde. Be free in the name of Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Sit net so. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Ek spreek net vrede oor haar. In die naam van Jesus. Be free. In Jesus name. Dankie Jesus. Alright. Dankie Jesus. Dankie Heilige Gees. Kom Annelies. Skuif sommer die stoel net weg. Kom sommer net hier deur. Dis die krag van God wat op jou kom, Annelies. Dis die krag van God wat op jou kom. Be healed. Knie en lae rug, trek reg. Be healed in Jesus name nou. Dankie Jesus. Is die krag van God op jou rug? Is die krag van God op jou rug, Annelies? Is die krag van God op jou rug? Be healed. Rug, ek praat met jou in die naam van Jesus. Be healed, trek reg. Daar gaan het, daar gaan het, daar gaan het. In Jesus naam. Dankie Jesus. Ek sal maar bid. Ek staan daar. Die Here wys my jou mind. En dit lyk soos 'n warboel, dit lyk eintlik soos 'n kraaines. So ek weet nie of dit is wat jy net sukkel of wat nie. Ek wil vir jou bid daaroor. OK. Wat is jou naam? Johan. Johan, dis die krag van God wat op jou mind kom in die naam van Jesus Christus. Be healed. Dis die krag van God wat op jou mind kom. Be healed in Jesus naam. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Be free. Be free in Jesus' mighty name. Dankie Jesus. Volkome freedom nou in die naam van Jesus Christus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Jesus, ek salf hom met the mind of Christ in Jesus naam nou. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Be free in Jesus' name. Dankie Jesus. Ek sien net in die gees, dit lyk soos 'n kraaines, maar ek sien dit soos 'n is nou baie simbolies, maar dit is soos 'n wanneer jy gare van 'n tolletjie af trek, is dit besig om los te gaan en los te gaan en los te gaan. OK, ek glo jy gaan fyn wees in Jesus naam. Dankie Jesus. Kata shanda basondolo molebolo tonge. Pera brababa mati malemene mesende. Tarema tembere mene mosolo mosinde bekite. Tembe de monto. Kom. Jolanda, dis die krag van God, Jolanda, wat op jou kom. Heilige Gees, wys my hierdie trauma van die verlede in jou siel, is die krag van God wat op jou siel kom. Is die krag van God op jou siel, I command the soul to be healed. Dis die glorie van God wat op jou siel kom. Is die glorie van God op jou siel. Be healed soul, the mind, the emotions and the will. En trauma van die verlede, ek sny dit af met die swaard van die Gees in Jesus naam nou. Be free in Jesus name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Is daar nog mense wat trauma deurgegaan het van die verlede? Wat jy goed wat jy mee sukkel? Is die krag van God op jou? Is die krag van God op jou siel? I command the soul to be healed in Jesus name. Nou. Be healed. Is die krag van God op jou siel? Is die glorie van God wat in jou siel ingaan? The mind, the emotions and the will be healed in Jesus name. Is die krag van God wat jou deliver? Is die krag van God wat jou deliver? Gee my jou hand. Out. All of it. All trauma come out in the name of Jesus. Dankie Jesus. Come out. Come out. Come out in Jesus name. Out. All of it, leave, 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 leave now. All of it. Strong man, I cast you out in Jesus' name. You come out by fire in Jesus' name. Kom uit, kom uit. Out, out, out. All of it, leave now. All of it, all of it. Poisons come out, demonic poisons, moving objects come out by fire in the name of Jesus. Out, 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 out by fire in the name of Jesus Christ. Come out. Oh, sorry. Linda. Ah. Wil jy gebed hê vir jou ma? No. Wag. Dankie Jesus. So Brenda. Linda. Is there any involvement in the occult? Yes, my aunties involved in the occult. That's the power of God coming on you, Linda. Just close your eyes. That's the power of God coming on you. That's the power of God releasing the spirit of death that's been spoken over you. Anything from the occult, in the name of Jesus, come out by fire. Los net 'n hand in, los net 'n hand. Come out in Jesus' name. Come out now. Come out. All of it. Come out by fire. Dis in jou bors, is besig om uit te kom. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Out. Come out of the chest in Jesus' name. Come out. All of it. Come out by fire in Jesus' name. Dankie Jesus. Be free. Be free in Jesus' name. Be free in the name of Jesus. All of it. All of it. Come out. Come out. Come out. Come out. Submit. Submit to the Lord Jesus Christ. All darkness, come out by fire. Come out in Jesus' name. Come out. Dankie Jesus. Hi Marie. Hanna. Ah, dit staan net so, dis die krag van God wat op jou kom, Marita, né? Dis die krag van God wat op jou kom. En dis die krag van God wat jou genees, wat op jou siel kom. Linda, jy is te haastig. Dankie Jesus. Be free. Dis die glorie van God wat in jou siel ingaan, Marita. I command the soul to be healed in Jesus' name. Be free. Be free in Jesus' name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dis die krag van God op jou, Jan. Dis die krag van God op jou, Jan. Be free in Jesus' name. Be free, Marita, be free. Be free in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Darkness. Dis die krag van God op jou, Jan. Receive. Wat sê jy? Het jy nou nog gesê? Nee. Dis die krag van God op jou. Receive. Maak toe jou oë. In Jesus naam. Out in the name of Jesus. Come out by fire in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Come out. All of it. All of it. In the name of Jesus. Come out by fire. In Jesus' name. All of it. Come out. Up and out. Leave. Yes, you're coming out. You come out by fire. Come out. Up and out. Up and out. Laat dit gaan. Come out in the name of Jesus. Out. Come out. Kom uit. Kom uit. Kom uit. Kom uit. Het kom uit. Het gaan uit. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Linda, die krag van God is op jou. Staan net daar. Staan net daar. Staan net daar. Krag van God is op jou. Receive, receive. That's the power of God coming on you, Linda. Just receive. Receive. That's the power of God on you. Just receive. Hy het los dit nie. I baptize you with the fire of the Holy Ghost. In Jesus' name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Right. Dis die krag van God wat op jou kom. Dis die krag van God wat op jou kom. Dis die krag van God wat op jou kom. Be free in Jesus' name and be healed in Jesus' name. Dankie Jesus. Net so. Sit net so, relax. Relax, relax, relax. Maak toe oom se oë, maak toe die oë. Dis die krag van God wat op oom kom. Dis die krag van God wat op oom kom. Be healed. I command the ears to be open in Jesus' name. Be healed. Ears. Ore, ek praat met jou, gaan oop in die naam van Jesus. Be healed. Maak toe hom so oë. Dis die krag van God wat deur oom se ore gaan. In the name of Jesus. I command the ears to be healed, be free in Jesus' name. Dankie Jesus. Dis die krag van God op jou, Sonet. Dis die krag van God op jou, Sonet. Be free. Dis die krag van God. Dis die krag van God. Be healed. Be healed. Dis die krag van God. Dit nou net daar, hou net daar. Be free in Jesus' name. Dan gaan dit. Come out. Come out of the throat in Jesus' name. Now, be free. In Jesus' name. Dis die krag van God op tannie se nek. Be healed. Come out. Out of the neck. In the name of Jesus. Come out. Come out. Out. Kom uit die nek uit. In Jesus naam gaan jy. Gaan jy. Fire in Jesus' name. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Nog. Release. Be free, be free, be free, be free in Jesus' name. Be free. Dankie Jesus. Is daar nog iemand wat sukkel met hulle nekke? Sit net so, sit net so. Is die krag van God op jou nek? I command the neck to be healed in Jesus' name. Dankie Jesus. Beweeg hom, beweeg hom, beweeg hom. Beweeg hom. Dankie Jesus. Ons gaan staan hier so. Wat is jou naam? Simonay. Ek sien 'n tiara op jou kop. Wat is daai wat die prinsesse dra? Jy is 'n prinses vir Jesus. Nou receive dit. Daar kom dit. Daar kom dit. Daar kom dit. Receive dit. In Jesus name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Receive dit net, Simonay. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Kom ons kom net hier voor sommer. Wat is daar wat aan jou lê? Peace. Maar dis die vrede van God wat op jou kom. Maak dit toe jou oë. Dis die liefde van God. Dis die liefde van God en die vrede van God wat jou volmaak, want dit is net Jesus wat ons kan volmaak met sy liefde en sy vrede in die naam van Jesus. Be free. Be free in Jesus name. Dis die krag van God wat net deur jou beweeg van kop tot tone. In die naam van Jesus, be free in Jesus name. Daar gaan dit. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Elsabie. Here het iets spesiaals vir jou ook. Ek sien 'n bos blomme wat hy vir jou gee. Staan net so. Receive. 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 In Jesus naam, ek release dit net oor jou. In die naam van Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Receive dit net, Elsabie. Is so amper soos 'n gift in Jesus naam. Receive it, receive it. Wie sukkel met sy linkerbeen hier bo of die kuit of die shin of is daar iemand? Kom hier so. Is op die krag van God op jou knie. Is die krag van God op jou linkerknie. Be healed. Ek beveel die knie, trek reg. Nou, in Jesus naam. Be healed, be healed, be healed. Kom in plek, kom in plek. Pyn gaan uit in die naam van Jesus. Dis die krag van God op jou linkerknie. In the name of Jesus, be healed. Beweeg hom gou, beweeg hom gou, beweeg hom. Beweeg hom. Hoeveel pyn het jy gehad voor die tyd? Nou? Maar dis die krag van God op jou regterknie gok. Dis die krag van God op jou regterknie. Kom staan net hierso. Spasie is bietjie min daar. Dis die krag van God, staan net daar. Dis die krag van God op jou regterknie. Receive net, receive net. In die naam van Jesus, ek beveel daai regterbeen, trek reg. Trek reg in die naam van Jesus. Be healed. All trauma, come out. Come, gaan dit. Be healed. Trek reg in die naam van Jesus. Kom in alignment. Kom in alignment met die heupe in die naam van Jesus. Receive net. Moenie nou bid nie. Receive. As daar enigiets is wat moet uitkom, gaan jy dit blok. Come out by fire. Sop net agter, sop net agter. Kom net nader. Staan so. Be healed in Jesus' name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Alright, receive net. Dis die krag van God op jou nek en jou skouer. Kyk vir my. Be healed, be healed. Dis die krag van God op jou nek en op jou skouer. In die naam van Jesus, be healed. Be healed. Be healed. Receive. Receive. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Receive, receive. Be free. Ek breek daai vloek van accidents in die naam van Jesus. Is okay, is besig om uit te gaan. Is okay. Out, all of it in the name of Jesus. Dankie Jesus. In Jesus' name. Kan ek vir jou bid? Ah, sê. Maak dit jou oë. Dis die krag van God wat op jou kom. Dankie Jesus. Dis die krag van God wat deur jou beweeg van kop tot tone. Be healed and be whole in Jesus' name. Dankie Jesus. Ek hoor die Heilige Gees sê vir my die volgende woorde: skryf 'n dagboek van my. So dit beteken hy wil hê moet in die woord kom. Skryf 'n dagboek vir my. Skryf 'n dagboek vir Jesus. OK? Alright. Is daar nog iemand wat gebed wil hê? Is daar dalk iemand wat ook by Jacques gebed wil hê? Hulle is meer as welkom. Ons vertrou vir dit wat Jesus gedoen het. Lê Frits, die heilige, die anointing is nog op jou. Jy is te haastig. Draai net so, oom, draai net so. Is die krag van God wat op hom kom. Maak het toe oom se oë. Kom ons respekteer net die ander ook wat nog vir gebed wil hê. Maak het toe oom se oë. Dis die krag van God wat nou op oom kom. Dankie Jesus. Be free in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Receive net, moenie nou bid nie, receive net, receive net. Wees in 'n receiving state. Dankie Jesus. Staan net so, die anointing is op hom. Is reg. Dis die krag van God. Wat is jou naam? Cindy. Cindy. Cindy, dis die krag van God wat op jou kom. In Jesus naam nou. Receive. In the name of Jesus, be free and be healed. In Jesus' name. Darkness come out by fire of the Holy Spirit in the name of Jesus. Come out. Gaan het. Be free in Jesus' name. Be free, be free, be free, be free in Jesus' name. Be free in the name of Jesus. Sit net daar op die stoel daar so dan nie. Inge, sit net daar op die stoel. Be free, receive. I command in the name of Jesus, be healed and be free of all darkness. Fire in the name of Jesus. Consuming fire in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Dankie Jesus. Kom dan. As die krag van God wat op jou kom. Come out of the mind in the name of Jesus. Hoe gaan dit? Be healed. Be healed. Be healed in Jesus' name. Nou. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Wat is jou naam? Divan, dis die krag van God wat op jou kom. Ek sien toe jy aangestap kom, sien ek 'n swaard, die swaard van die Gees by jou. Receive net, maak jou oë toe. In die naam van Jesus Christus, the spirit of fear and depression and epilepsy, I command you in the name of Jesus to come out. Relax, relax. Moenie my hand vashou nie. Relax. Epilepsy, kyk vir my. Receive net. Come out in Jesus' name. Gaan jy? Gaan jy? Come out. Out by fire in the name of Jesus. Gaan dit? Gaan dit? Dankie Jesus. Be free of epilepsy, Divan. Never again in Jesus' name. Loose him in Jesus' name. Loose. Out by fire in the name of Jesus Christ. Loose. Daar gaan dit. Dankie Jesus, dankie Jesus, dankie Jesus. Ek hoor die Heilige Gees sê vir my die volgende woorde: neem my wapenrusting op. Ek kan nie sonder die wapenrusting fight nie. Neem my wapenrusting op. Nie my wapenrusting nie, Jesus se wapenrusting. Efesiërs 6 vers 12, né? Helm van verlossing, borsharnas van geregtigheid, skild van geloof, swaard van die Gees, gordel van waarheid en skoene van vrede. OK. Dis die krag van God wat op jou kom. Wat is jou naam? Janina. Janina. Dis die krag van God wat op jou kom, Janina. Maak toe jou oë, receive. Dis die krag van God wat teen hierdie migraines kom. That spirit of migraines, I rebuke you. I command you to come out by fire. Come out of the head in Jesus' name. Pain and torment, come out, all of it, in Jesus' name. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Wat voel jy, Janina? Ek sien daar soos 'n donkerte wat om jou kop was, wat in die gees gelig het van jou af. OK. Alright, ons vertrou saam. OK. Dankie Jesus. Sê weer? Onthou wanneer ek vir iemand bid, en dit is goed, die tannie vra my nou, Jesus weet presies wat jy nodig het. Ek weet self nie partykeer nie, maar Jesus weet, hy weet alles van jou af. En dit is belangrik wanneer daar vir jou voorgebid is, dat jy ingeplak moet bly, soos 'n extension wat in die kragprop ingedruk is. in die anointing, om die pad saam met Jesus Christus te loop. Want die eerste keer wanneer jy sê, ag, daar het niks gebeur nie, of ek voel niks nie, of ag, dit het nie gewerk nie, woeps, is dit af. Sny jy dit self af, want daar lewe en dood is in die mag van die tong. OK. Is daar enige iemand? Ek wil nie iemand uitlos nie, regtig, as julle gebed wil hê, asseblief. OK, kom ons staan net hier. Right, dis die krag van God. Wat is jou naam? Marleen. Dis die krag van God op jou, Marleen. The spirit of anger come out by fire in the name of Jesus. Release. Waar gaan jy? Come out by fire in Jesus' name. Dit gaan uit, dankie Jesus. Dankie Jesus. Be free in Jesus' name. Dankie Jesus. Ek glo jy is fine, Marlene. Okay, ek glo jy is fine. Waar is Jackie? Okay, kom ons sit net so. Waar gaan? Is daar nog iemand wat sukkel met hulle oë? Receive net Mariko. Receive net, dis die krag van God op jou oë. I command the eyes to be healed in Jesus' name. Is die krag van God op jou oë? That's the power of God healing your eyes. Hou toe jou oë, receive. Is die krag van God wat deur hom beweeg. Dis die krag van God wat deur hom beweeg. Be healed in Jesus' mighty name. Be free. Ook die spraak in die naam van Jesus, beveel die tong in die naam van Jesus, kom los. In Jesus' name. Dankie Jesus. Alright, lyk my dan ons het nou vir almal gebid. Ek wil hê ons almal net in eenheid. Kom ek vertel julle net, ek het een keer baie lank terug, omtrent seker 'n jaar en 'n half, 2 jaar terug, is ek eendag op 'n myn en ek begin net die gospel deel onder die mense daarso en daar was 'n man gewees, Mandla, ek het vir hom gebid en sy bene het uitgegroei en hy kon dadelik ordentlik loop. En omtrent 'n week of 2 later, toe sê hy, bel hy my op 'n videocall en hy vra vir my ek moet vir sy ouma bid, vir die Magogo. Nou op daai stadium, sy het nie Jesus geken nie. En ek het laat sy Jesus aanneem. En sy was 6 jaar blind op daai stadium. En hulle het haar laat inbring van die settlement waar hulle gebly het in dorp toe, laat hulle by hom kom bly, laat hulle by die dokters en die goed kan uitkom. En ek het net oor 'n video call het ek vir haar gebid. En ek het nie veel daarvan gedink nie. Ek weet ek het vertrou op Jesus Christus en deur 'n deliveringsproses gegaan en omtrent 'n maand of 2 later toe kom ek weer op die myn en ek kry vir 'n Mandla kom daar in die kantoor ingestap en hy sê vir my, "Sir, my grandmother's eyes are healed. 3 days after you prayed for her, she was healed." En dit was net 'n amazing testimony. So God het sy eie tyd van hoe dinge werk en Hoe hy dit hanteer. Ek is nie die geneesheer nie. Ek is nie die ou wat hier kom staan. Ek is die ou wat kom en soos wat die Heilige Gees my in die Gees wys, bid ek vir mense. Dis God se verantwoordelikheid, die Heilige Gees se verantwoordelikheid, die Skepper God, die gawes van die Gees om te werk, om jou te kry op die plek waar daar genesing is. Maar jy moet dit glo, want soos wat jy glo, so sal dit wees. Dis hoekom ons deur al hierdie barriers gegaan het voor die tyd, laat jy die tafel dek vir genesing. Nou het jy 'n verantwoordelikheid van hier af, om uit die dinge van die wêreld af uit te draai. As jy voorheen gedrink het, dan stel ek voor jy los jou gedrinkery. As jy vasgevang was in dwelms, dan stel ek voor jy los jou dwelms. Ek het 'n rukkie terug iemand gehad wat ek voor gebid het. Die Here het die persoon wonderbaarlik vrygemaak en dieselfde dag toe gaan drink hulle. Dis alles 7 keer terug. Want dis wat die woord van God sê, het kom 7 keer sterker terug. Toe vra mense vir my, maar wat het jy gedoen? Ek het niks gedoen nie, ek het net gebid. Jesus het alles gedoen. Maar jy het 'n verantwoordelikheid van hierdie oomblik af vorentoe, om naby aan Jesus te bly. In worship, naby aan die woord en in gebed. OK. Dit kan ek nie vir jou doen nie. En as ons hoor dit wat Jacques gesê het, en dit wat ek self weet in my eie lewe, en toe Amanda eendag by my gekom het en het by ons huis, toe sê sy vir my, Kobus, een ding wat ek kon sê van jou, en dis presies wat Jacques vanoggend gesê het, jy het commitment. Jy het selfdissipline. En dit is wat ons Christene kort. Commitment en selfdissipline. Jy moet bietjie tyd uitkoop, soos wat Jacques gesê het. En tyd saam met God spandeer. Jy kan nie op jou lauwere rus nie, want die woord sê vir ons, die vyand loop rond soos 'n brullende leeu. So Vader, ons kom net in die naam van Jesus. Ons sê vir U baie dankie vir hierdie oggend. Dankie vir elke persoon wat genees is. Dankie vir elke persoon wat vrygekom het. En ons vra Jesus, waar ons in eenheid is volgens die woord van Matteus 18 vers 19 en 20. Dit wat ons vir U vra, dit sal U vir ons gee. En ons glo, Vader. En ons vra dat U oorlogsengele namens ons sal opdrag gee nou. En hulle sal beveel namens ons om elke een van ons op die hande te dra, sodat ons ons voet nie teen 'n klip sal stamp nie. Ons vra Jesus dat U die engele sal opdrag gee om elke demoniese mag, elke siekte, elke kwaal wat in hierdie oggend hier uitgekom het by enige persoon, nou te arresteer en weg te neem in die naam van Jesus Christus. Dankie Jesus. Vader, ons kom seën hierdie grondgebied en ek kom seën elke persoon wat hier is met die bloed van die lam, die bloed van Jesus Christus. Vader, ek spreek lewe oor elke persoon. Vader, ons spreek lewe, ons profeteer dat geen wapen wat teen ons gesmee word sal slaag nie. Geen wapen van Satan wat teen ons opstaan sal iets uitrig in die gereg nie, in die naam van Jesus. Want die skuldbrief wat teen elke een van ons gebring is, Jesus, is aan die kruis van Golgotha vasgespijker. En deur u liefde, deur u bloed is daar vir ons freedom, is daar vir ons versoening in die naam van Jesus Christus. Ons eer u vanoggend vir dit wat u gedoen het en ons bring aan u al die lof en al die prys. U is die koning van die konings. Jesus, u is die ruiter op die wit perd met die swaard van die gees in die mond. Jesus, u is die koning met die bloedleed aan waarop staan koning van die konings en Heer van die Here. En Jesus, ons kom wag op u koms. Ons soek u met ons hele hart en verander ons vandag, Here, in die wonderlike naam, sodat ons sal uitgaan, dat ons siele sal wen vir die koninkryk van Jesus Christus. Dankie net vir alles wat u vir elke een van ons doen. Ons is so lief vir u en ons weet ons verdien niks van dit nie. Maar dankie vir u bloed, die bloed van Jesus. In die naam van Jesus Christus bid ons dit. Amen. Almal sê amen. Sy.